Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by Lewe met Ritme, ons weeklikse oefeninge hier op die webtuiste. Nou, ons het hierdie week begin met die hele reeks van oop deure, geleenthede, sleutels wat aan jou en my gegee is. En ek dink ons leef in 'n wêreld as gevolg van ons die kriminele faktore en al hierdie klas van goed. Leef ons in 'n wêreld waar ons baie bewus is van oop deure en toe deure en gesluite deure en sleutels en sekuriteit en die belangrikheid daarvan. Maar kom ons gebruik juist dit om ook ons oë oop te maak vir geestelike oop deure. Ons is so fisies ingestel, nee, alles gaan oor die fisiese wêreld en die fisiese beskerming en die fisiese toemaak of die fisiese oopmaak. Maar wat van, as ek en jy hierdie week net bid en vra en sê, Here, elke keer wat ek 'n deur oopmaak, toemaak, elke keer wat ek sluit, elke keer wat ek sleutels vashou, iets van, Here, maak my geestelik sensitief vir wat regtig aan die gang is. En die geesteswêreld van oop deure en toe deure. Ek dink nie ons verstaan die grootheid van daai Matteus 16 versie nie, nê? Van die belofte wat Jesus sê, Petrus, ek gee aan julle die sleutels, wat julle oopsluit sal oopgesluit, wat julle toesluit. Ek dink nie ek en jy verstaan die gesag in ons hande nie, ek dink nie ek en jy verstaan die mag van die koninkryk wat God oorgee na ons kant toe nie. Ons wil nie daai verantwoordelikheid regtig hê nie. Maar dit is deel van ons lewe. So, kom ek en jy begin vra vir 'n sensitiwiteit. Elke keer as ek aan 'n deur vat, elke keer as ek iets oopsluit, sê Here, leer my iets van die geesteswêreld se oop deure en toe deure. Leer my iets van die oopsluit en die toesluit. En dan die grootte. Here, die groot deure is harte, is mense. Elke mens wat ek ontmoet, ontmoet ek met 'n doel. Dis 'n deur wat moet oop of toe gaan. Dis 'n geleentheid om te belê. En nou wil ek by jou smeek en ek doen dit die hele tyd. Moenie net oop deure sien in die lig van besigheid en geld en geleenthede en my skip wat inkom. Asseblief, die oop deure waaroor die Here praat, is ewigheidsgoed. Dis nie tydelike geld en goed nie. Dis ewigheidswaarde. So, in jou oefening, dalk terugvoer vir mense en sê, weet jy, hoe het my oë begin verander van elke mens wat ek ontmoet. Dis 'n oop deur toe deur storie. Elke mens, ek sit dalk met sy sleutel in die hand. En dalk wanneer ons begin praat hieroor, kan jy ander mense bewus maak van, weet jy, daar sit mense elke dag in jou kantoor wat 'n deur is, 'n hart is wat moet oop of toe gaan en net jy sit met daai sleutel. En ek sal wat wil gee as ons so met mekaar kan werk en praat hierdie week waar ons mekaar regtig kan strek en laat groei in die beginsel van oop deure, toe deure en die sleutels is in jou en my hand. So, elke keer wat jy nie deur vat, bid vir Here, maak my oë geestelik oop en sensitief om geestelike oop deure en toe deure en sleutels beter te verstaan. Sterkte daarmee. God roep ons om sy koninkryk te bou. Goed gaan, sien jou.